Ik groet u iedereen ook, volk van jou. Die, kom ik noemen sommer die Sakser volk, die Israëlieten, boervolk onder die suiderpunt van Afrika. Ek doen die evangeliebediening van die koninkryk van jou en my naam gehoor toe om te pree en my selfoonnommerkie 072-1876 076. E-pos is G.J. Dupree @woudemail.co.za of evangeliebediening is is in evangeliebd@gmail.com of my webtuiste is evangeliebediening.co.za. Graag wil ek 'n stukkie uit die skrif lees en aanhaal wat daar 100% van toepassing is wat ons volk tans mee besig is en deurgaan. Ons lees dit in Nahum, Nahum 1. En ons lees daar vanaf die 12de vers. So sê ons koning, ja. Al is hulle ook in volle krag en so ook groot in getal, tog sal hulle net soos afgemaaide of afgemaai word in en vergaan. Dus lees ons dat hulle groot in krag is. Hulle is in besit van die geheim kom as die weermag en die polisie en die regering van die dag. En hulle is groot in krag. Boonbehalwe dat hulle groot in krag is, is hulle groot in getal ook. Nou terwyl ons dan die woord hoor wat hulle is, hoe groot hulle is, staan daar in hakkies. Ek het jou verneder. Jou, met ander woorde die boervolk. Ek sal jou nie meer verneder nie. Maar nou sal ek sy juk van jou af verbreek en jou stroppe stikken ruk. Duidelik lees ons dat ja, ons verneder het. Hy het gesorg dat ons afkom aarde toe. En in al die dinge wat rondom ons gebeur. En dat hy ook gesê, maar dit is nou klaar. Ek sal dit nie meer doen nie. Daarom noem hy ook dat hy die stroppe van die van ons af gaan ruk wat vir ons geplaas is. Die geweldige drukking, die belastings, die geweldige moord, dood en doodslag wat ons kry. So die stroppe gaan hy afruk van ons af. Vers 14 gaan weer saam met vers 12 waar hy voor die hakkie gesê het om waar hulle gaan afmaai. Gaan hy noem ook om te sê vir hulle in vers 14 en ja sal dit oor jou verorden. Van jou naam sal daar nie meer gesaai word nie. Ek sal uit die huis van jou God, let wel, uitroei die gesneerde beelde en die gegoote beelde. Ek sal vir jou 'n graf maak wat jy is terug bevind. Daarom is dit ontsettend belangrik. Die wat moet uitkom uit haar uit, moet dit so gou as moontlik doen. Want ons koning, ons opperhoof en heerser het nou genoeg gehad en hy gaan intree en hy gaan skoonmaak. Daar gaan baie dood gaan, het sy wie of haar, baie. Dit sou van die regering van die dag deur tot en met die oor waar wie die regeer wel oor geregeer het. Die joiners, die samelopers, die wat allerhande goeders in hulle het, op by hulle het, wat hulle daar nie hoort nie. Duidelik staan hier so gesneerde beelde, gegote beelde, beelde wat daar nie hoort nie, soos obeliske, kruise en biddende hande, visies en al die snaakse goed wat daar nie rondom jou hoort nie. Mense, raak so gou as moontlik ontslaaf van dit. Want ons koning is op pad en julle moet skoonmaak rondom julle. As julle nie skoonmaak nie, kan julle maar oplos spring. Die volk is gou-gou om mekaar met klippe te gooi, gou-gou nou skrifte rond te swaai. En dan moet ons tog verstaan as ons die skrifte wel kan gebruik. Daarom moet ons hoor wat die skrif vir ons duidelik weergee. Raak ontslae van die verkeerde goed op die persele waar hulle nie hoort nie. Begin by jouself. Gaan deur na jou huis. Gaan jy deur jou huis, kyk na jou kinders se kamers, kyk na oral daar rondom jou in die erf. Werk daarvan nog verder na jou
by mekaar kom punte weg van jou af. Ons praat nou van feesterreine, konsentrasiekampe en publieke areas waar jy en jou mense graag by mekaar wil kom. Vers 15 sê vir ons, kyk op die berge, die voete van hom, wat die goeie boodskap bring, wat vrede laat hoor. Vier jou een feestdag, ontzettend belangrik. O Juda, betaal jou geloftes. Ons het ons geloftes achterwee gelaat. Ons is hard bezig om aan iets te betaal, wat ons nie moet wees, of te betaal het is nie. Ons is bezig om iets te beskerm, wat die beskermwaardig is. Raak ons slaaf van dit. Kom na die uittocht, kom na die weg, kom na die waarheid in die lewe. Want die snoothart sal nooit weer deur jou gebied trek nie. Hy is in geheel te mal uitgeroei. Een snoothart beteken as 'n skurk, as 'n skelm, as 'n bandiet, as boos, as vals, as 'n gedrog, 'n ou een mens, een slechte, een ou een wese wat sleg is. Een kwaaddoener, alles wat jy aan kan dink, is wat rondom ons manifesteer. Daarom is het ontzettend belangrik om na hem te lees en weer teer te gaan, sodat jy kan die profesie hoor wat daar gepraat word. Ons wat in die allerlaaste tyd nou sit, waar die geweldige gebeure rondom ons gebeur, reg oor die aarde, natuurtonele, en die wind, die weer, en die vrektes, en die siektes, en die droogtes, mense, ons is aan die allerlaaste tyd. Hou op om mekaar bang te praat, dit wat hier in ons land aangaan. Hou op om mekaar te sê, ons was gesigtig wees. Môre gaan die dood intree. Mense, die ewiglike dood en die ewiglike lewe lê nou voor die hand. Waarom sal ons nou skroom? Waarom sal ons nou skroom om na die te gaan om onsself te verdedig en ons mense op te pas, sodat die dood ons nie moet steer nie? Nee, ons dood steer ons glad nie. Ons moet nie bang en vreesagtig wees nie. Want die wat bang en vreesagtig is, is hulle wat maar eindelijk die dood verdien. Maar ons wat nie die dood bang en vreesagtig is nie, laat ons na die storm toe gaan. Laat ons dit aandurf en deurwerk wat Vader behaag. Baie vraag, wat staan ons nou te doen? Mense, dit is voor die hand liggend. Dit help nie om nou jou kamer toe te hardloop en te bid. En daar is nie regtige saak wat jy regtig kan optel om voor Vader te lê nie. As ons kon self kan skoonmaak. Ja, duidelik vir die volk gesê, maak julle skoon vir 3 dae, reinig julle self, kom verskyn voor my, en dan sal ek met julle spreek. Daarom is het belangrik, wat die volk tans doen is om te verootmoedig, telke maal te verootmoedig is mooi en is reg, maar dit gaan julle niks baat, as ons nie dit reg doen nie. Skrif sê duidelik, laat die oudstes by mekaar kom. Skrif sê duidelik, dat daar een vergadering moet saamgeroep word. Skrif sê duidelik, maar dis, daar is een paar riglyne wat gedoen moet word, die feeste, die Shabbat en die Shabbate, en ons so praat ons ook nou natuurlijk van die geloftes, wat gedoen is en gebreek is, die geloftes wat hier weer geherig nie word, deur oor die eeuwe, dat ons nie daarna gekyk het nie. Dis alles dingetjies wat in plek moet kom, maar hoe kan ons dit doen? Toch, dit is om eers die pad skoon en suiwer te kry. Dit is ontsettend belangrik. Ja, daarom sluit ek maar met die seën gebed om te sê, Vader seën en bewaar jou. Vader hou toesig oor jou en hy voed jou. Ja, Vader rig sy gesig na jou en skenk jou die vrede. Halleluja.